Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings waar ons praat oor God se kreatiwiteit in ons hele lewe. En wat ons vanoggend oor gaan praat is die lewe van Daniël. Daniël wat nie die koning se kos geëet het nie. Ons almal ken die storie waar hy groente geëet het en hoe hy 'n ontmoeting en die krag van die kreatiewe God gekry het. Kom ons lees dit. Daniël 1 vanaf vers 16 af. Hy sê: "Daarom het die amptenare hulle vrygestel van die koning se kos en drank. Hy het vir hulle groente gegee om te eet. God het vir hierdie 4 jong manne kennis gegee, insig in dinge wat neergeskryf is en ook wysheid. Vir Daniël het hy die vermoë gegee om gesigte en drome te verstaan." Soveel keer dink ons, vir my om suksesvol te wees, vir my om iets te bereik hier op aarde, moet ek maar my kultuur volg. Ek moet maar sê wat die mense sê wat die wêreld sê, leer die boeke wat die wêreld leer. En ek moet in die stroom wees en nie teen die stroom op wees nie, anders gaan ek niks bereik nie. Daniël en sy vriende wys vir ons om God se kreatiwiteit in jou hele lewe te hê, selfs in die kos wat jy eet, om God se kreatiwiteit in jou lewe te hê, maak jou wys. Selfs wyser as jou kultuur, jou tyd en die mense om jou. En hierdie is ons groot uitdaging, nê? Ons vertrou so op die wysheid van ons kultuur. Ons vertrou so op die boeke, ons vertrou so op die grade. Ons vertrou so op hierdie wêreld en die aardse maniere van dinge doen. Daniël hulle wys vir jou, as jy die kreatiewe God in jou lewe wil sien werk, wees gehoorsaam aan hom. Selfs al is dit teen die kultuur, selfs al praat jy anders as al jou vriende, almal wat met jou praat, as jy saam met God praat, sy beginsels in al jou dimensies toepas, dan gee hy vir jou sy kreatiewe krag om uit te staan en suksesvol te wees in die midde van erge omstandighede. Kom ons bid saam vir sy wysheid. Hemelse Vader, U is 'n groot en magtige God. En U kreatiwiteit en U wysheid het hier vir Daniël en die vriende laat uitstaan, Here. En dis wat ons wil bid, dat ons nie sal ingee vir ons kultuur nie, dat ons nie sal ingee vir die druk van die mense nie, maar laat ons sal luister na wat U sê en wat U ons leer. En Here, U beginsels is wyser as enigiets en enige iemand. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons U kan volg gehoorsaam in Jesus naam. Amen.